Hierdie is Landbou Weekblad se weerwenoot video vir Olifantsrivier. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 100%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 136 mm reën gehad, 172% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraad daar staan tot dusver op 1534. Dit is 118 grade laer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word is 10,1 grade. Die hoogste is 26,7 grade. Die grootste dag tot nag wisseling is sowat 17 grade, wat redelik groot is. Skerp wisselings van die aard stresgewasse en kan groei en blomontwikkeling beïnvloed. Geen reën word die week verwag nie. Al die vog kom uit besproeiing. Die hele week is stil, geen noemenswaardige wind daar nie. Wind bly deurgaans onder 15 km/h. Let op windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 3 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Woensdag hoog wees. Dus is die risiko vir swamdruk hoog. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om die stil, droë weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf meetosstasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê. Aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.